welkom bij AGS Lofoort Appington, sy online diens. Ons glo jylle gaan die diens saam met ons geniet. As dit vandag of in die komende week jou verjaarsdag is, baie geluk met jou verjaarsdag, mag dit 'n wonderlike dag wees vol bederf, en ons glo dat die Here jou gaan seën in hierdie dag en ook in die jaar wat voorlê. Ouers, as jylle gewonder het wat om met jylle kleinspan te doen terwyl jylle na die online diens luister, gaan gerus op ons Facebookblad en gaan kyk, Wysneus vertel weer vir hulle 'n oulike story. Kom ons bid net saam. Vader, baie dankie vir 'n wonderlike nuwe dag. Ons vra dat U asseblief op pastoor Janke sal seën terwyl hy ons bedien met U woord. Ons vra dit in die naam van Jesus. Amen. To you, O Lord, I lift my soul. In you, O God, I place my trust. Do not let me be put to shame, nor let my enemies triumph over me. My hope is in you. Show me your ways, guide me in the truth. In all my days, my hope is in you. I am, O Lord, filled with your love. Guard my life and rescue me. My broken spirit shouts, my mended heart cries out. My hope is in you. Show me your ways, guide me in the truth. In all my days, baie welkom aan almal vandag hier by ons diens, ook ons online kykers, baie welkom by vandag se diens. Ek hoop regtig dit praat tot elkeen se hart en dat julle hoopvol hier sal uitstap. Nou, ek was 'n klein seentjie gewees toe ek baie graag 'n speelding wou gehad het. En so maand voor my verjaarsdag bring my ma toe 'n geskenkpakkie daaraan. En al hele maand voor my verjaarsdag voel en vat ek aan hierdie geskenkpakkie en ek hoop vir daai spesifieke speelding. Toe my verjaarsdagoggend kom, hardloop ek, maak die geskenk oop en toe is dit nie die speelding waarvoor ek gehoop het nie. Ek was so diep teleurgestel en jy weet mos maar jy sit maar daai gesiggie op vir jou ma, dankie, maar eintlik binne in jouself as jy sê hoekom is dit nie daai ding nie. Bietjie later toe ek die geskenk wat sy toe vir my gekry het, verskriklik geniet op die ou end van die dag. Maar die punt is dat ons almal hoop. Dit is onmoontlik om deur hierdie lewe te gaan sonder hoop. Ons hoop dalk vir 'n salaris aan die einde van die maand. En dit is hoekom jy aanhou werk. Ons hoop dalk vir daai koop om deur te gaan. Of ons hoop dalk vir die uitslag om negatief te wees. Die punt is, ons almal hoop en ons kan nie deur hierdie lewe gaan sonder hoop nie. En ek dink dit is dan die belangrikste vraag, wat is hoop? Iemand het dit eendag baie mooi opgesom toe hy sê dit. Hy sê, hope is faith waiting for tomorrow. Hoop is geloof wat wag vir 'n beter toekoms op die ou end van die dag. Nou, ons maak vandag klaar met ons reeks Beter Af. En in week 1 het ons juis stilgestaan en gesê, in hierdie omstandighede waarin ons onsself nou bevind, waarin ons almal onsself nou bevind, hoe kan ons beter af wees hierna? En ons het gefokus op die feit dat jy kan beter af wees dalk in jou verhoudings.
jou verhoudings met jou medemense en jou verhouding met God. En so jouself verbeter daardeur. En dit ons verlede week gesels oor om jou acties of jou reactie te verbeter. Nee, hoe jy reageer in hierdie tyd te verbeter. En ons het gekyk na twee terme, die in Engels, react versus respond. En toe kyk ons na Josefse lewe en die feit dat hy nooit net react het nie, maar hy het respond. En hy het reg gereageer, alhoewel sy omstandighede hooglik was, het hy elke keer reg gereageer en op die ou end van die dag nie net sy lewe gered nie, maar ook die lewens van 'n klomp mense waarvan sy familie een was. En die hele tyd deur hierdie reeks praat ons van Andy Stanley se sê ding, wat hy sê pain without gain is a shame. Maar wat van as jou pyn lyk of dit nooit gaan ophou nie? En jy voel, weet jy wat, as ek kyk na die toekoms, is daar niks om te gain nie. Dit sal 'n shame wees op die ou end van die dag. Jy sien, jy het dalk goed gereageer in hierdie tyd. Reg gereageer. Jy het jouself dalk verbeter in hierdie tyd, jou verhoudings verbeter tussen jou naaste mense en jou gesin, wie dit ook al is, jou verhouding teenoor God. Jy het dit dalk alles verbeter, maar jy voel nog steeds, jy gain nie veel nie, en daar gaan nie veel wees om te gain hierna nie. Nou in die Nuwe Testament vind ons 'n verhaal wat een van die mees hopeloosste verhale is, maar terselfdertyd seker een van die mees hoopvolste verhale wat ons kry in die Nuwe Testament. En dit is 'n baie bekende verhaal, die verhaal van die Emmausgangers daar in Lukas 24. Nou, hierdie verhaal speel af in die tyd van Jesus se kruisiging. In daardie tyd. En spesifiek speel het af op die derde dag van sy kruisiging. En hierdie is 'n verhaal van hoop. Maar wanneer het kom by hoop, dan kom hoop in twee gere. En dis wil ek die story dan in twee dele verdeel vandag. En dan kyk ons na hierdie twee gere van hoop. Kom ons lees saam daar in Lukas 24 vers 13 tot by 26. Sê, op dieselfde dag was twee van hulle op pad na 'n dorp met die naam Emmaus, 12 kilometer van Jerusalem af. Hulle was in gesprek met mekaar oor al hierdie dinge wat gebeur het. Terwyl hulle so gesels en gedagtes wissel, het Jesus self nader gekom en met hulle saamgeloop, maar hulle oë is verhinder om hom te herken. Hy vra hulle toe, wat is dit wat julle so ernstig met mekaar loop en bespreek? Met somber gesigte gaan hulle staan en een van hulle met die naam Kleopas antwoord hom, is u dan die enigste vreemdeling in Jerusalem dat u nie weet van die dinge wat die afgelope dae daar gebeur het nie? Hy vra hulle, watter dinge? Hulle antwoord hom, die dinge in verband met Jesus van Nazareth, 'n profeet wat magtig was in woord en daad voor God en die hele volk, en hoe ons priesterhoofde en die lede van ons raad hom oorgelewer het om ter dood veroordeel te word en hom gekruisig het. Ons het so gehoop dat dit hy is wat vir Israel sou verlos, maar boonop is dit dat vandag al die derde dag van dat die dinge gebeur het. En nou het 'n paar vroue uit ons kring ons ook nog ontstel. Hulle was vanmôre vroeg by die graf en kon sy liggaam nie kry nie. Hulle kom vertel dat hulle 'n verskyning gesien het van engele wat gesê het hy lewe. Sommige van ons mense het ook na die graf toe gegaan en dit net so gekry soos die vroue gesê het, maar hom het hulle nie gesien nie. Toe sê hy vir hulle, wat 'n gebrek aan begrip en wat 'n traagheid van gees, glo julle dan nie al die dinge wat die profete gesê het nie? Moes die Christus nie hierdie dinge ly om in sy heerlikheid in te gaan nie? En die eerste geer van hoop wat ek vir oggend wil deel is hoop vir.
hoop vir. Jy sien, ons allemaal hoop vir 'n beter toekomst. Dit is deel van ons menswees. Ons het geloof wat wacht vir 'n beter toekomst. Ons hoop vir hierdie pandemie, hierdie COVID-19, om nou uiteindelik verby te gaan. Ons hoop daarvoor. Ek hoor nou die dag een grappie oor hierdie ding, die sê ding wat ons moet sê, as hierdie COVID nou verby is. Hulle sê, die grappie sê, ja, ons sê, as hierdie COVID nou verby is, klink baie soos om te sê, as ek eendag die lotto gaan wen. Want het klink vir my, hierdie toestand waarin ons is, gaan nie vannacht net oorwaai nie. Dit klink baie soos die lotto. Nou, hierdie twee emoesgangers, waarvan ons nou net gelees het, was in baie dieselfde omstandighede as ons gewees. Nou nie met die siekte nie, maar hulle het die Romeinse Ryk gehad, wat oor hulle geregeer het op die stadium. Die Romeine was die regeerders van die dag, en alhoewel die Jode outright met hulle reg gekom het, ten die tyd van Jesus, het het baie tens begin raak, het hierdie verhouding baie tens begin raak, en die Israeliete wil onder hierdie juk van die Romeine uitkom. En so het hulle begin rondkyk vir die Messias, want die Messias was iemand wat hulle sou uitlewer onder hierdie juk uit. 'N fisiese militante leier wat hulle moes lei uit hierdie juk van die Romeinse regeerders uit op daardie dag. En so die Jode het rondgekyk daarvoor. En hulle het toe gehoop vir 'n sekere of 'n spesifieke uitkoms, dat wanneer hierdie Messias gaan kom, hy hulle gaan bevry van hierdie Romeine. Jy sien, wanneer ons hoop vir iets, dan hoop ons vir 'n sekere uitkoms. Ons hoop dinge gebeur, soos ons dink dit moet gebeur, maar alles waarvoor ons hoop, en dit vir wat ons hoop, stel ons uiteindelik teleur. Dit krummel in mekaar en dit smelt weg. Hoop kan letterlik jou hart breek. En dit is precies wat met Kleopas en sy vriend in hierdie gedeelte gebeur het. Hulle het gehoop vir 'n sekere uitkoms. Hulle het gehoop vir Jesus om hulle uit te lewer onder hierdie Romeine uit. En toe dit nie gebeur nie, toe val al hulle hoop in mekaar in. Want wat gebeur toe? Hierdie uitkoms waarvan hulle gedink het, hierdie uitkoms wat hulle voor gehoop het, het nie gebeur soos hulle gedink het nie. Hy was toe op die ouend gekruisig. En jy kry hierdie prentjie, dat hulle het rarig gehoop vir 'n beter toekoms, vir hulle self en vir hulle volksgenote. En toe dit nou nie gebeur nie, en hulle terugstap emoes toe, sê die Bybel, hulle het teruggestap met somber gesigte, diep teleurgesteld, moedeloos, en hulle hoop heeltemal gebreek. En dit is precies hoekom baie mense bitter word teenoor God, en hoekom hulle geloof nie beter af is nie, hoekom hulle hoop nie beter af is nie. Hulle raak bitter teenoor God, omdat ons hoop vir 'n spesifieke uitkoms, ons hoop spesifiek, dat hy iets moet doen, soos ons dink hy dit moet doen. Reg, ons hoop vir 'n sekere uitkoms, en ons dink, en ons wil sê, hoe die uitkoms op die ouend moet lyk. En as dit nie gebeur nie, dan val al ons hoop uit mekaar uit. Gelukkig stop het nie daar nie, want ons nog 'n geer van hoop in hierdie gedeelte. So kom ons lees dan verder, daar deel 2, wat verder gebeur. Vers 27. Daarna het hy by Moses en al die profete begin en al die skrifuitsprake wat op hom betrekking het, vir hulle uitgelê. Toe hulle by die dorpie aankom waarin hulle op pad was, het hy gemaak of hy verder wou gaan. Hulle het echter by hom aangedring en gesê, bly by ons, want dit is amper aand en die dag is al verby. Toe het hy ingegaan om by hulle oor te bly. Terwyl hy saam met hulle aan tafel was, neem hy die brood, vra die seun, breek dit en gee dit vir hulle.
Toe gaan hulle oë oop en hulle herken hom, maar hy het uit hulle gesig verdwyn. Hulle sê toe vir mekaar, het ons hart nie warm geword toe hy op die pad met ons gepraat het en vir ons die skrif uitgelê het nie. Hulle het dadelijk opgestaan en na Jerusalem toe teruggegaan. Ek wil net tot daai stukkie lees. Die tweede geer van hoop is, hoop in. Jy sien, hulle hoop vir 'n sekere uitkomst, skuif toe skielik na hoop in iemand toe. Wat my so opval van hierdie verhaal is, hopeloos met gebreekte hoop, stap hulle terug huis toe, emos toe. En in 'n oomblik swaai daai hopelose, moedelose, koue harte om na harte wat vuur warm is, wat terug hardloop vol hoop. Wow! En ek kan nie help om te vra, maar hoe gebeur dit? Hoe gebeur dit dat jy so hopeloos kan wees, dat die uitkomst jy so teleurgestel het, dat dit net alles, dit is net, daar is net nie meer hoop nie, dit is net gebreek, swaai of draai na 'n hart wat warm is en vol hoop. En die antwoord is dood eenvoudig Jesus Christus. As ons kyk na hierdie gedeelte en jy gaan deur hierdie gedeelte, dan wonder ek net, hoekom het Jesus toe hulle nie op pad was terug Emos toe en hy nader gekom het, dadelijk homself geopenbaar aan hulle, sodat hulle hom moes herken en gesê, hier is ek, moenie worry nie, alles gaan okay wees. Hoekom het Jesus nie dit gedoen nie? Want ek glo dit, in stede van om jou te gee wat jy dink jy nodig het, vat God jou liever op reis en hy wys jou wie jy regtig nodig het en wat jy regtig nodig het. Jy sien, God gee baie meer om oor wie jy word as wat hy vir jou kan doen. En wat jy dink die uitkomst moet wees, hy gee soveel meer om oor wie jy word. En so begin hy en hy stap saam met hulle op hierdie pad. En heel eerste, daar in vers 15 in hierdie gedeelte, lees ons dat hy ontmoet hulle op 'n plek van moedeloosheid, maar hulle herken hom nie. Is dit nie so in ons lewens nie? Ek glo met my hele hart, God is op sy naaste. Hy is sy tasbaarste in ons diepste pyn, in ons moedeloosste omstandighede, is hy die naaste, maar vir een of ander rede erken ons hom nie. Maar hy is daar. Hy is daar en hy gee om vir my en jou en hy ontmoet ons op 'n plek van moedeloosheid en hopeloosheid. Tweede, wil hy hê jy moet sê hoe jy voel. Hy wil hê jy moet praat. Kyk wat doen hy met Kleopas en sy genoot. Hulle kon hom nie herken nie, maar hy vra vir hulle, wat is hierdie dinge waar jy hulle gesels? En dan sê hulle, is jy die enigste vreemdeling, is nogal ironies, nee? Want het gaan eindelijk alles oor hom. Maar hulle vra, is jy die enigste vreemdeling wat jy weet nie? En dan vra hy opvolgvraag, wat er dinge? Het is asof God wil hê, ons moet begin praat oor hoe ons voel, oor ons moedeloosheid. En dis precies wat Kleopas doen hier en sy genoot. Hulle kom uit en hulle begin praat oor hulle verwarring. Want hierdie uitkomst was nie soos hulle gedink het moes wees. Hulle begin praat oor hulle depressie. Hulle praat oor hulle hopeloosheid. Selfs hulle klein geloof kom deur. En hulle diep ontsteltheid oor wat gebeur. Kom uit. God vat ons op reis. Eerste wil hy hê ons moet weet hy is naby. Tweede wil hy hê ons moet praat met hom. Sê ons voel. Derde, gaan ons dan na sy woord toe. Kyk wat doen Jesus met hulle. Hy vat hulle na God se woord toe en hy begin van hulle wys hoe dit eintlik alles oor hom gaan. En wat vir my so amazing is van hierdie gedeelte, vir daai hele pad draai hy hulle gedagtes weg van hulle sekere uitkomste, hulle moedeloosheid en so voort waarvoor hulle gehoop het. En hy draai dit weg
na iemand toe, na hom toe. Hy haal hulle focus van hulle omstandighede af en sit dit op hom. Wow! Ek wonder hoe dit moes wees as Jesus self, God self, sy woord interpreteer. Jo, dit moes amazing gewees het. Kan jy imagine? En dan uiteindelik maak Jesus asof hy verder wil gaan. Maar hy het so verhouding met hulle gebou op hy pad, hy het so met hulle gepraat en hulle soveel hoop ingepraat, dat hulle wil, hy moet ook oorbly die aand. Nou, natuurlijk was dit ook een culturele ding gewees, want nie, hy mense met reis in die nacht, so dit was etiket om iemand te nooi. En hulle nooi Jesus toe nou uiteindelik in, en in een oomblik, in een seconde, toe hy die brood breek, openbaar hy wie hy is. En net die milliseconde van openbaring van wie hy is, wie God is, swaai hulle hoop vir 'n sekere uitkomst na hoop in iemand toe. Dit is wow. Hoekom is dit wow? Want uiteindelik besef hulle, hy is wie hy sê hy is. Hy is God. Nou, ons praat nog die hele tyd van die derde dag. Ons het in die begin gesê dat hierdie verhaal het afgespeel in die derde dag, en hulle sê dit is in die derde dag, en is amper die einde van die derde dag. Ek wil vandag sê vir u, dat ons dien die God van die derde dag. En ek en jy is derde dag mense. En ons sien dit deur die hele Bybel, hoe God deurkom op die derde dag. Op die derde dag was die slawe bevry uit Egypte uit. Het God vir hulle uitkoms gegee. Sekerlik nie soos hulle gedink het nie, maar hy het. Op die derde dag het Israel die beloofde land ingegaan. Uiteindelik, dit waarvoor hulle gehoop het, het toe waar geword. Op die derde dag kom God deur vir hulle. Op die derde dag het Esther na die magtige koning toe gegaan en sy het al haar mense gered omdat sy op die derde dag voor hom gaan staan het. Op die derde dag was Jona uitgespoeg op droë land en het 'n hele volk tot bekering gekom. Op die derde dag was die klip weggerol en het ons hoop vir 'n sekere uitkomst verander in hoop in die een wat lewe. Jy sien, Christene het nog nooit gehoop vir beter omstandighede, gehoop vir perfekte situasies, of gehoop self om perfect te wees nie. Ons hoop lê nog altyd in iemand, die een wie is, wie hy sê hy is, God. En ons probeer hom altyd so in 'n boksie sit, maar moet nooit onderskat wat God kan doen op die derde dag nie. Want soos hierdie emosgangers op pad terug was, hopeloos, gebroken. In die aand, op die laaste nipperkie van die derde dag, verander God hulle hoop vir iets beter, na hoop in hom. John Ortberg, een skrywer en teoloog, sê dit so mooi, hy sê oor hierdie gedeelte, hy sê, "You never know what might happen on the third day. I cling to that. I put all my hope in the third day God, but I live in a second day world." En dit is wat ons moet verstaan, ons bly in 'n tweede dag wêreld, wat jou hoop die hele tyd gaan steel, wat jou hoop die hele tyd gaan wegvat en jou hart gaan breek. Maar ons hoop is nie in die tweede dag nie. Ons hoop lê in iemand van die derde dag, Jesus Christus. En so, wanneer jy hoop, jou hoop skuif vir 'n sekere uitkoms, na jou hoop in iemand toe, gaan jy beter af wees. Kom, ons sluit ons oë. Here, dankie, dat ons U het in ons lewens, Here. Dat wanneer al die dinge waarvoor ons hoop, het sy verwerk vir omstandighede om te verander, wat het ook al is, Here. Dat ons weet, Here, dat U is getrou,
En dat wanneer daardie goed waarvoor ons hoop uiteindelijk krummel en uit mekaar uitval, het ons een groter hoop om op terug te val. Want ons hoop is niet vir goed of vir een uitkomst nie, maar ons hoop is in iemand. Jesus Christus. Want ons ken U en ons glo U is wie U sê U is, Here. My gebed vanoggend is specifiek vir mense wat in hierdie tyd deur rare getawe goed gaan, Here. Wees nabij. Help ons om ook te praat met U, Here. En dan, Here, rig ons gedagtes net weer op U. En dan, Here, as U wil, gee ons net een openbaring in ons harte, zodat ons kan sien in een oomblik hoe groot U is, Here. Dat U is wie U sê U is. Gaan saam met elkeen vandag ook. Die week wat voor me. Is my gebed in naam, bo alle name Jesus Christus. Amen. Light in my darkness and peace for my soul. You are my rescue. You never let go. All my hope is in You, all my strength is in You. With every breath, my soul will rest in You. Here in my weakness, always the same. Love is my shelter. Your love is my way. All my hope is in You. All my strength is in You. With every breath, my soul will rest in You. All my hope is in You. Is in You with every breath, my soul will rest in You. Constant Savior, friend forever, Lord, You have my heart. Sure. Dankie dat julle saam met ons ingeskakel het. Mag julle gaan in God se vrede en ook 'n wonderlike week hê. Tot ons volgende aanlyn diens. Totsiens.